in hierdie tabernakel, wat nie van die aarde is. Heere, ons weet in wie ons glo, aan wie ons behoort en wie ons aanbid. Ons wil in diepe ootmoed sê, dank u dat u self hier is. Ek wil bid dat die salving van God die juk breek vanavond, en dat die Heere iets kostbaars doen wat sal pas by die 17, 18 jaar wat God sy wonders verrig het. Heere, doen vanavond iets kostbaars, onvergeetlik, en laat die naam verheerlik word. Ek bid en vra dit diep uit my hart om Jesus wil. Amen. Rechtvaardige vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug as ons so 'n groot saligheid veronagtsaam, wat nadat het eers deur die Here verkondig is aan ons bevestig is deur die wat het gehoor het, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerhande krachtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Hier wil ek hê u moet let op die waarskuwing wat die Here sê met sy, ons moet ag gee en oppas dat ons nie wegdrywe
Want hoe zal ons ontvluchten als ons zo groot zaligheid veronachtzaam? Die zesde hoofdstuk, drie verse daar, een van die verschrikkelijkste waarschuwings wat een mens laat zitten. Hier die teksten vir my sommige christenen, maar hy staan geschreven. Want het is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Geest deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wereld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernieuwen, omdat hulle ten opzichte van hulle stel die Seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Weet jy, as jy dit lees en verstaan, dan voel jy my God, ek hoop nie daar is iemand hier wat so ver gegaan het. Nou die tiende hoofdstuk. Een waarschuwing wat nog erger is. Die 28ste vers van Hebreërs 10. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel zwaarder straf, denk julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het? En die bloed van die testament waardoor hy geheilig is, onrein geacht, en die geest van genade gesmaad het. Want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Heere, en weet, die Heere sal sy volk oordeel. Vreeslik is dit om te val in die hande van een levende God. Ek blameer u na die stil word, want die woorde wat ek lees is verskrikking. Die 12de hoofdstuk, die 12de vers, wil ek jy moet saam met my lees. Daarom rig die slap hande en die verlamde knieën weer op en maak regheid paaie vir julle voete, zodat wat krepel is nie uit lid raak nie, maar liever gezond gemaakt word. Jaag die vrede na met almal in die heiligmaking, waar sonder niemand die Heere sal sien nie. En pas op dat niemand in die genade van God verachter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie. Laat niemand een hoereerder wees nie of een onheilige soos Esau, wat vir een spysgereg sy eersgeboorte reg verkoop het. Want julle weet dat hy, toe hy ook later die seën wil beerwe, verwerp is. Want hy het geen geleentheid vir berou gevind nie, al het hy dit met trane vurig begeer. Tot zover mag God sy woord aan u hart sê. Ek voel geleid deur die Heere om met u oor hierdie tekste te praat. Hierdie boek van Hebreërs het verskriklike waarskuwings, en ek wil dit vanaand deur Godse gees in die hart lê. Die Heere begin mooi en hy sê, gee ag, gee ag. En hier later in die 12de hoofdstuk gee weer die waarskuwing, sê pas op. Die 25ste versie sê, pas op dat jy hom wat spreek nie afwys nie. Gaan hy aan hoe dat die Heere in die hemel praat.
Ek wil u 'n boodskap bring, maar God jou gee dat jy dit nooit sal vergeet. Hierdie teks begin met iets kosbaar. Hy sê, gee ag dat jy nie miskien wegdrywe nie. As die oortreding selfs deur die engele aangekondig regverdige vergelding ontvang het, hoe sal jy ontvlug? As jy so groot saligheid, so godsvoorsiening, so plan van God verag het, hoe sal jy ontvlug? Hoe sal jy ontvlug as jy Jesus weer kruisig en hom tot skande maak? Hoe sal jy ontvlug as jy die Seun van God vertrap en sy bloed verag en sy gees verag? Hoe sal jy ontvlug? En God bring die laaste sagte, gevaarlike waarskuwing en sê, pas op, dat jylle nie word soos hierdie man nie. Hy het nooit die geleentheid vir berou gevind nie, al het hy dit met trane vurig lik vergeet. Weet jy in die 12de hoofstuk na die geloofs hoofstuk en die lieflike woorde van die Here, is dit asof die weerlig in die nacht slaan en hy verlig die pad en God bring vir die mensdom 'n verskriklike waarskuwing. Moenie die genade verachter nie, moenie laat daar 'n wortel van bitterheid kom nie, moenie verloor wat jy by God gekry het nie, moenie die Here Jesus verag nie, moenie hom weer kruisig nie, moenie wegdrywe nie. Ek het my oliekie net nog gesing, maar ek sing van ondervinding. Hierdie tekst sê, take heed unless you drift away. Drifting away in life, into life's pitiless sea. Ek wil nou vanavond vir u sê wat ek ondervind het in my jare. In die oorlog sinkel ons skip na toe ons terugkom. En ons is 180 mijl van Lorenzo Marx diep in die see. Koud en verloor. Die eerste dag is verby, die dood kruip na. Die tweede dag is verby, en ons sien dit sink. Ons vriende sterf en verdwyn. Ons kon nie sien nie, daar was nie 'n paal in geslaan. Maar ons het 'n snaakse gevoel gehad. Ons was besig om dieper, verder van die strand af weggedryf. Snaaks, jy kan dit nie sien nie. Jy kan dit nie proe nie. Jy gewaar niks. Maar hier diep is daar iets wat vir jou sê. Jy is besig om weg te drywe van die land en die strand en van redding en van die normale route van skepe. Verder, dieper, buite bereik, waar niemand jou ooit weer sal kry. En dit was net so. Daar was 'n onderstroom wat ons gesuig het. Dieper, verder. Die derde dag toe vat ons ons reddingsbelde en ons skeer dit stuk en ons maak 'n seil. Kyk of die wind ons nie wil land toe vat. Maar hy was te swak en die suiging trek ons verder van die reddingsvermoë, die pad van genade af. Daarom wil ek met u praat vanavond. Brief, broer, sister, if you are English, I'd like to quote this one little word and leave it in your heart. Don't drift away, out of reach, where rescue becomes impossible, where all hope is gone, where it becomes too late. Vraag jou in Jesus naam, Christus, teruggevallen, sondaar, ons lewe aan die einde van tyd, en is nodig, dat ons predikers met die regheid praat. God weet, ek kan nie ernstig genoeg wees vanavond. Ek wil hy moet rekening hou met God vanavond. Ons het nie met mense en predikers te doen nie, jy het met God te doen. Tweedens, moet u met die tyd rekening hou. Een mens bly nie op die selde dag, jaar nie, tyd, gaan aan, hy beweeg, die plooie kom, die grys hare, die dood kruip nader, jy is een reisiger, een eenrichting pad, jy moet van die tyd rekening hou, en daarom sê die Bybel, soek eers die koninkryk van God en sy gerechtigheid, al die ander dinge sal bygevoeg word, die eerste dinge, die belangrikste ding, moet jy eerste plaas. Derdens,
hou rekening met jou geleentheid. Amen. Met jou voorrecht. Ja. Met die gunstige tyd. Met die begenadiging van God. Hou rekening daarmee. Luister, broer, suster, vriend. Baie mooi. Eerste aand toe pastoor Lewis Kaggi preek, heb ek iets in sy boodskap gevat en vir my gebare in my leer. Hy het oor goddelike geneesing gepreek. En hy sê, wanneer jy die pijn voel, dan gaan daar een rooi lichaam, wat vir jou sê, ergens in jou lichaam, is daar iets verkeerd. As die rooi lig in jou kar aangaan, dan sê hy vir jou, daar die krachtlaaier werk nie, jou brieke is aan, die olie is nie recht nie, die petrol is leeg, jy gee ag op die rooi lig van jou kar, en jy gee nie aan wanneer, jy gee nie aandag daaraan, wanneer God se rooi lig vir jou aangaan nie. Luister, vanavond, as ek net dit is vanavond, een rooi lig vir jou, om vir jou te sê, iets is verkeerd in jou geestelike lewe. Jy is besig om te verloor, en jy drijf al verder weg, jy die genade veracht, jy die grootsaligheid verwerp, en jy drijf verder weg, en jy is besig om die Heere Jezus te kruisig, en jy maak om tot skande, en jy glij weg, en naderhand vertrek jy dit onder jou voete, en naderhand is jy in die oordele van die Heere, en naderhand is daar geen geleentheid vir verhouding, en dit is te laag vir jou traan. Vriend, broer, sister, luister nou mooi, ek wil vir u sê, daar gaan een rooi lig in Suid-Afrika aan, hoor. Daar is een rooi lig aan in Suid-Afrika en God help jou wakker te word. Weet u wat sê daar die rooi lig wat aangaan vir Suid-Afrika? Maak reg. Maak reg. Maak reg. Maak reg met God. Weet u, ek wil vanavond iets sê, wat ek er terug my vrou in een tydskrift gelees het terwijl ons rui. Lees sy van een gebeurtenis van een familiekie wie sy huwelikslewe besig was om te brokkel. En die rooi lig gaan vir hulle aan, maar hulle gee nie ag. Daarom vreeslik vriend, wanneer dinge na die rotse toe gaan, jy gee nie ag op die rooi ligting. Die môre barst hulle huwelik. Die vrou word hard in haar hart. En die man het gedink sy sal maar weer terugkom. Sy het gaan werk in 5 uur. Stede laat sy rechts draai huis toe. Draai sy links, weg van haar familie af. Weg van haar toewijding af. Weg van haar verantwoordelikheid af. Die uur het aangerol. Tyd het aangerol by die huis. Die man sy frustratie het opgebou. En hy vat sy seentjies, 3 seentjies. En hy gaan met sy kar en hy vergas hulle. En toe die vrou dit hoor, toe ruk sy haar bols hare uit en sy skreeuw en sy huil en sy hartloop en sy die 3-4 lyke gekry en sy was vir maande geïsoleer. Sy het naderhand selfmoord gepleeg. Vriend, as sy aandag gegee het toe die rooi ligte aangegaan het en die aand 5 uur rechts gedraai het terug na haar huis toe, sou dit nooit gebeur het nie. En ek wil vanavond sê, God weet, sy het een onherroepelike skade en een smartelike besluit geneem. En ek gee vanavond een waarschuwing in die naam van Jezus. God se rooi lig is vir jou aan. Jy moet nie vanavond verkeerd draai nie. God help jou, jy moet rechts draai. Die hart van die wees is na rechts. Die hart van die dwaas is na links. Mag God jou help dat jy rechts draai vanavond. Weet jy, in ons land gaan die rooi ligte aan. Die rooi ligte gaan aan. Die smeulende pijnhope van die onluste. Die rooi ligte is aan. Die smartkreet van vluchtelinge hier uit Angola. Die rooi ligte gaan aan. Die bloedspoor van rassehaat. Die rooi ligte is aan. Die verval van die morele standaarde. Die rooi ligte is aan. Maar die mense gee nie daar aan ag nie. Die rooi lig is aan oral. Daar is een massa frustratie. Die wereld is siek. Die mense bloei. God praat. Die licht is aan. Maar die mense gee daar nie ag nie. Sink al verder. Al dieper. En die onderstrome trek jou al verder van God af. Net nou die dag was jy besig om Jezus te kruisig en tot skande te maak. Net nou die dag het jy die Heilige Geest bedroef.
Net nou die dag het jy onverskillig geword en jy sit in hierdie diens en die flikkerende rooi ligte van God praat met jou vandaag. Luister, ek wil baie mooi met jy praat, die Heere moet jou help dat jy Godse stem hoor wat sê. Maak reg! En nou, jou besluit is belangrijk. Ek wil vanavond sê, vriend, hoe kostbaar is tranen, hoe lieflik is dit wanneer een mens kan jammer voel, en daar is berouw, en daar is restitutie, en daar is genade, hoe kostbaar is dit, om te denk, daar kom nog een zondag, nog een dinsdag, ek kan uitkniel, ek kan recht maak, ek kan belei, ek kan bid, God kan my help, dis een wonderlijke voorrecht. Maar vriend, wanneer daar geen geleentheid vir berouw is, en wanneer die trane van jou oog en die smart van jou hart geen indruk by God maak, dan het dit vir jou te laat geword. Ek wil vanaand baie mooi sê, ek wil eers so paar dinge oor ons land sê, ons is op die kruispad. As ons verkeerd besluit in ons land, kan het vir ons permanent te laat word. U is Suid-Afrika, u wat asemhaal hier, u is die burger van die land, u moet uitdra wat God jou gee, jy is die lig, die boodskapper, en daarom sê ek, ons is by die kruispad. Al wat ons kan help is een machtige, goddelike, bonatuurlijke herleving, waar die Heere se strome vloei, waar die reën van God neerdaal en die harde harte sag maak. Wanneer die Heere die sondaar laat krummel by die altare, waar die Heere was met sy bloed onder alle rasse, dan sal die herleving losbars. Luister, omstandighede in ons land dwing ons tot selfondersoek, tot degeliks inspectie van ons eie geloos standaarde, ons eie geloos wapens. Ons moet herbewapen, ons moet by God kan uitkom. Die Heere moet met ons praat, die Heere moet ons ontmoet. Ons kan nie so aangaan nie, ons moet nie ons oor toe maak en sê nee, ek gee nie ag aan die rooie lig nie. O, God moet ons help, ons moet sien, daar's iets verkeerd in ons land. De baan, ons het nou net weer een dag van gebed gehad, maar die kroeg is nog oop, die dames loop nog kaal, die boeken is nog vuil, die dronk is vol, en die dronkaards is baie, en die sonde neem toe, en die onheile pak aan. Vriend, ons het nog nie herlewe nie, en ek wil nie sê, daar is probleme wat die regering nie kan oplos nie. Jy maak hom nie met die wapen recht nie, jy maak hom nie met administratie recht nie, dis net God uit die hemel, wat die haat uit die hart kan uithaal. Jy maak hom nie recht deur die intellect te bou in die universiteit nie, hoe hoër die graad van intellect, hoe booster die hart. Nee, daar moet een hartsverandering kom, God moet in die hart van ons mense werk, onder alle kleure, en ek praat vanavond met die wit mense, God moet die wit mense red, en die Heere moet hulle help. Ek kom nou van die kerk af, en ek ingewijd in die mansdorp, hy sit 800 mense, een kleurende kerk, en ek het daar iets opgemerk wat ek by u wil noem. As ons hier bid en ons steek ons handen op, dan doe die beste, maar het hou ten minste vir die langste minuut of twee. En weet jy wat het ek uitgevind by die volke? Jy sal verbaas wees hoe hooggeleerd, hoe ryk en hoe danig is hulle al. Maar weet jy, as jy net toelaat dat hulle God kan aanbid, dan is 20 minuten weg. Hulle roep na God, laat die tranen loop, en terwijl hulle so roep, doop die Heere met die Gees, en God weet, daar is herlewing aan die gang onder die mense. Ek sê mense, ons moet wakker word, ons is te dood. God moet ons herlewe, dan moet herlewing kom. Jy nie achtergekom, jy is bezig om weg te drijf. Jy sien dit nie, maar jy gewaar in jou geest. Jy weet, hier daar die gewete, daar die barometer, daar die radar toestel wat God hierin gebouw het, kan jy voel, ek is bezig om weg te glij. Ek raak achter, ek verloor, ek het nie meer wat ek gehad het nie, dat al sonde ingekryp,
en ek is nie meer waar ek was toe God my gered het nie. Hoe vars was ek toe die Here my gered het, hoe lekker het gevoel, so skoon, so heilig, ek was aan die brand van God. O, maar ek het weggedrywe, God het ingekom, geheime sonde, onbeleide sonde, alles nog op die laars van God, is nog nie uitgewis nie. Ek moet nog verantwoording doen. Nou die dag toe ons die groot kerkmense ontmoet, maar al die kerke, toe gebruik hulle die skrif van 2 Kronieke 7:14, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig bid, en my aangesig soek en bekeer, van die verkeerde weer, dan sal ek in die hemel hoor. Toe staan ek op te sê, vir die gentleman, ek sê, there's more to 2 Chronicles 7:14 than you can discuss in this little meeting, unless we humble ourselves, confess our sin, make things right with God, and meet the need. We will never solve the problems of our land. Dit help nie vir 'n paar ou godsdienstelike preekies van 'n kansel af. Nee, vriend, jy moet die vloer slaan. Jy moet berou hê. Jy moet tot God bekeer. Jy moet jou sonde bely. Dan sal die Here ons help. Ons bekering is te vlug, want ons bekering is nie reg nie. Daar's een kniegbekering en 'n paar woordjies. Dat niks gebeur nie, die dame gaan sit weer, en die seun gaan sit weer, sy haar is nog net so lang, hy roep nog skerp, hy het nog een bywijf wat hy aanhou, die onheil is nog daar, ek sê nee, my God, nee, as die Heere ons mense red, moet hy gered word, is hy met my, steek jou hand op, sê ja, die Heere moet het doen, vanavond is Godse rooi licht vir jou aan. Ek wil mooi met jou praat. Die Heere sê, kom tot inkeer en bekeer jou, dat jou sonde uitgewis kan word, en tye van verkwikking van die aangesig van die Heere mag kom. Wil jy herlewing? Dat God jou sonde uitwis, dan het jy herlewing. Maak reg hieronder, dan val die vuur. Luister nou mooi. Die Heilige Gees blaas alarm oor Suid-Afrika. Die Heilige Gees kondig die laaste uur van genade aan. Die Heilige Gees gee laaste godsdemonstrasie om die aarde van die einde aangebreek. Nou moet ons die Heere dien. Maar vriend, hier die man wat sy eersgeboorte reg verkoop het, sy kostbare erfenis, het hy verkoop in 'n tyd van sonde. Het hy die kostbare dinge wat God toegesê het hy verkoop, verkwansel, verruil, veracht. En toe hy wakker word, die rooi lig was al lang gegaan, en toe hy wakker word, toe hardloop hy, en hy begin skreeuw, sê Genesis, en hy berou, en die trane loop, maar o, wat 'n tragedie, wat een jammerklag, dat God het selfs in die Nuwe Testament invoeg, by een van die belangrike boeke, en sê daar was vir hom geen geleentheid vir berou nie, al het hy dit met trane, vurig begeer, hy het geween, hy het gehuil, hy het berou gehad, dis jy maar reg, is net te laat, daar is een tyd wanneer God met jou praat, daar is een tyd wanneer die Heere jou een kaas geef, jy kan nie maak wat jy wil nie, wat jy saai, gaan jy maai. Wat jy saai, gaan jy maai. Hoor nou wat ek vanaand sê, skryf het op, haal jou Bybel uit, skryf het ergens in die agterblad. Wat jy saai, gaan jy maai. Sê dit, pastoor, wat jy saai, gaan jy maai. Amen. Die rooi lig, man. Dogtertjie, hy lieg vir jou daai wolkie. Die rooi lig is vir jou aan. Jou karakter is op die spel, jongman, verre die rings te zwaar, jy God verloor, jy trap op die bloed, as jy jou voete oplig, sy sien daar is bloed, onder jou voete, jy is bezig, om die lieflike dinge van God te vertrap, jy vertrap nie jou mamie en papie se gebeure nie, jy vertrap die werklike, kostbare bloed van Jesus. Vanavond wil ek jou waarskie, God, leer het in my hart om het te doen. Ek wil vanavond sê, broer, sister, luister nou mooi. Daar is baie mense wat uitverkoop. Hierdie man het sy eersgeboorte reg verkoop.
Hy het sy verbintenis wat God daar gelaat verkoop. Ek het het baie gesien, mens, ach, dis die godlikste diens. Jy kan amper op die vloer kruip en hulle gereageer eindelijk. En morgen kom daar een versoekingkie. En morgen aankom die boyfriend. En my ander vriend kom die vriende met hulle borrel drank. En dan kom hulle kom met hulle bijskelkaartie. En jy gaan saam en jy is bezig om uit te verkoop. Jy het eergister en laas maand en laas jaar een ondervinding met God gehad. En jy verkoop dit. Nie vir een potkie lensjes op nie. Vir saam. En een kar. Drank. Daarop vriend. Bose. Wat pracht. Om hy. Lieg. Ach, ek wens ek hulle opnoem, dat is te baie. Wat praat met jou, jy voel ons daar in jou radar toestel. Hoe glij jy? Al dieper in die see, van die pad af. Die skepe gaan nie meer daar voorbij nie. Jy sterre nie in jou soaan. Niemand, nie, al wat jy sien is vliegende visse. Al wat jy sien is die haaie om jou plank. Niemand kan jou meer help nie. Jy is buiten jou bereik van genade. En ek vir jou waarskuwing, dank God, die Heer het my teruggebring. God het my teruggebring daar, om jou te kon waarskuwing. Pas op, laat jy nie wegdrijven nie. Vriendkie, hierdie waarskuwing is so rooi warm. Dit gaan vir elke pastoor wat hier sit. Dit gaan vir hierdie koorlede wat hier sit. Dit gaan vir julle wat onder sit, ouderlinge, diakens, koorlede, sondaar, teruggevallene. Dis vir jou. God is nie aannemer van persoon nie. Wat goed is vir my is goed vir jou. En wat my waarskie, waarskie jou. Elke mens het saligheidsreg. Elke mens het geneesingsreg. Elke mens het ewigheidsreg. God gee dit. Die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Die Here wil nie hê een sondaar moet verlore gaan. God gee ons allemaal die selfe voorde. Maar is God sy rooi lig nie aan. En ek wil jou nou sê, die duivel druk nou jou oore toe. En maak jou vaak die gaaf net soke groot gaan. Maar die duivel is met jou bezig. En die wil laat hierdie rooi lig moet jy nie sien. Ek van God gekry. Ek het uitgeput uit die genade van die Here. En ek bring dit vir jou. En ek sê vanavond, God wil jou waarsku, vriendjie. Wanneer jy soos Esau jou eers geboorte reg verkoop, wanneer jy soos die sondaars die bloed vertrap en die gees van ag en die genade van God min ag, gaan het vir jou te laat word vertraag. Te laat vertraag. Ek het al gesien mense huil die tranen op die grond van by die graf, en dan is hulle medepligtig van die dood en dan huil die tranen loop, hulle is so jammer. Daans per spoorventer het een vroukie geblei, so haar nooit vergeet. Sy het so gebid, dat ons gehoor het, hoe skreeuw sy daar in die huis. Die man was een harde man. Ons het haar na een dienst toe gekry, sy was een gelovige vroukie, maar hy het haar so hel gekreeg. Toes ons haar nadering in haar huis, maar as ons hy daar kom na sy moeilik, toe sterf sy een aand in die hospitaal. Ek en my vroukie staan my hierdie mooi moeder. Sy sê, ach nie, sien my dit, moet die weg naar die pastoor. Ek is op pad mis. Ach, die mooie toneel is in pad was daar. Maar hy staan soos een dier in die hoek gevoeloos. En ons het na het huis toe al oor begin te doen. En 3 uur in die morgen, ek was in slaap te worden. Die man hartelijk my amper onderste boer. Hy skreeuw, hy trek sy haare uit. Hy val op die voor, op die vloer. Hy huil, hy skreeuw, hy roep na God. Dis jy maar recht. Maak een mooi vertoning. Maar hy was te laat. Die Stilfontein vat teruggevallen van militaire kind bischop toe sy wil God dien. Hulle wys haar die moordprente en die vuil seksprente en al die onheil by die inry theater. Hulle is teruggevallen, blind geword, gevoelloos geword. Hulle kruisig Jezus, bezig om die geest te bedroef, bezig om te laster. En haar dochter is na hem frustreer. Haar hart sê, die Here, haar ouwe sê, gaan hel toe. Hulle plik haar, hulle frustreer haar, hulle breek haar. En op een dag blijf sy by die huis, en sy vir hy groot revolwe van haar paard. En sy blaad hier jou mooi gestigie, dat die bloed in die muren loop. Daar jaag die ouwers van die drive in. Hulle grijp die oorlichaampie, hulle huil, dat die
vloer nat word van die tranen. Dis mooi, dis recht, maar is te laat vir tranen. Geen geleentheid vir herstel, geen geleentheid vir berou nie. Ach vriend, ek gaan by Godse genade troon so. Dis my, sy sê, pastoor, jy preek lekker, jy preek die waarheid. Volgende jaar gaan jy die selle sê. Oor 5 jaar gaan jy die selle sê. As jy jou oor toe druk, dan wil jy jou bekeer. Daar langs die karter wil jy sterwe, die ongeluk en die wrak. Dan roep jy vir een prediker en een bidder. Jy huil aan die tranen loop. As jy kerk nie, as jy boel en band nie, as jy pastoor nie, bidder en ouderling nie. Jy sterwe aan meer, sonder God, sonder geleentheid, sonder getrek. Vanavond sit jy in een warm plek waar die Heere is. Pastoor, is daar dan iets verkeerd met tranen? Nee. Inteendeel, God tel tranen. Hy vang jou tranen in die kruik, sê die Bybel. Hierdie wat sê die Bybel? Psalm 126:5. Die wat met tranen saai, sal met gejuig. Hierdie wat sê die Bybel? In David se gebed van rouw. Hy sê, die offers van God is een gebroken hart en een verslae gees. Tranen is mooi. Luister, vriendie, toe ek as een sondaar aan my moeder soek om buis neerval, en jou moeder kom met haar een blauw oog om die hoek, toe was in die traan, wat in haar oog gevloeid het, wat in die hart sag gemaakt het, toe sê sy, Pieter, ons het in jou nacht gebid, dat God jou siel moet red. Dit was echte trane, dit was mooi trane, dit was goddelik, halleluja, en daar die dag redde jylle my, niks verkeerd met trane. Jy soen jou dochter die, jy veer die traantjes van haar wange af. As jy so lief het, hoeveel meer het God lief. Maar vriend, God het nie meer lief, wanneer jy sy bloed vertrap, en sy seun vraag, en sy geest genade, smaak nie, dan is dit te laat, by God vir jou tranen. As jy wil huil, moet jy betits. As jy wil tranen stop, moet jy dit betits stop. Luister het mooi. Van die Heere met jou praat, is die tijd. Ek sal nooit vergeet, ek lees het evangeliste boek, waar een vrou in een groot dienst opspring soos die vrou. En sy sê vir die prediker, ek wil die uitnodiging gekry. Dis is laat. En die Heere sê vir hom, laat sy nog kom. Sy sê vir hom, ek was het teruggeval, en sy sê vir die skare van duisend. Hierdie mense wat God dien het my gewaarskie, door my ongelovige man getrouw. Hierdie jare, hoeveel mal het God nie met my gepraat nie. Dan kom die geest oor my, dan bars ek uit in tranen. Dan sê ek vir die man, ek moet die Heere gaan dien. Dan gryp hy my in die arm, dan gee my drank, en dan dans ons weer, en ons gaan aan met ons sonde. Sy sê, hoeveel jare het nie aangegaan nie. Sy sê, baie mal, dan bars ek in die huil, dan voel ek die Heere, dis die genade, dis die geest wat my roep, dis God wat praat, dan maak ek hier die stem stil, en ek maak hier die gevoel dood, en ek gaan saam met my man. Sy sê, een avond gaan ons in die kelder vir een nachtpartij toe. Sy sê, en toe ek op die sypaadjie kom, toe kom die geest van die Heere oor my, en ek was uit, en ek voel ek moet die Heere gaan dien, ek moet hier ingaan, ek moet vlug naar die Heere toe. En my man kom voorbij, sê, wat verkeerd met jou? Are you crazy? What will our friend say? Come down, have a drink, forget all about this Jesus business. Get down, have a drink, forget all about the church. Only upsets you. Hy sê, Heere, moet my nie weer gaan. Hy sê, keer die tranen af. En sy stak in die kroeg. En toe sê die drankie op haar lippe sit en sy drink dit, toe voel sy iets verlate. Sy voel kortdroog, alleen, koud, verloor. En sy gooi die glasstukke met die drank, en sy spring op, en sy hart op die trappies uit, en sy hart op na die woonstel toe, en sy sak neer, en sy begin huil, en het gaan toe weet al. Nou staan sy in die kerk, en sy klaar gevraagd het, hoe gaan onder die mens het verkaan. Waar het door die lichte wil afsit, de kneel sy nog op die stem, en daar het dan met die vraag, maar vriend, genaamd, to say God. Weet jy wanneer jy God jou kan? Weet jy wanneer kan jy kom? Nie wanneer jy wil, wanneer God jou roep. Was dit nie die boodskap? Hy roep jou nie.
Jij kan alleen komen wanneer God jouw naam roept en wil. Wanneer jouw genade tijdje aanbreekt, wanneer de Heer om jou vraagt, wanneer de omstandigheden recht is, wanneer de Geest je daar doet, dan kan je komen. Dan kan God ook een degelijke, diep, eeuwige werk voor jou doen. Jij kan niet zo aangaan, niet. Jij is op pad hel toe. Ik hou van die atmosfeer. Die mes is nou zo diep in dat jouw hart niet kan roeren. Maar God is bezig om operatie te doen. En vanavond, in mijn hart weet ik dat God zei het nou voor mij. Wat hij vanavond gaat doen, gaat hij echt. God gaat het diep, degelijke, echt, goddelijke werk doen in jouw hart. Het is God's gunstige tijd vanavond. Die lichte brand, die deur is goed. En die Heere sê, kom. Wat vermoeid en belast is, ek gaan jou rust geven. Kom, laat ons die zaak uitmaak. En die geest en die bruid sê, kom. Kom. God praat met jou. Voel je die Heere praat met jou? As jy voel die Heere is hier vanavond. Doe een gebedje nou, allemaal wat die Heere kennen, wat Jezus' kennis is, en wat recht is met God, steek jou rechter aan op, sê Heere, as jy ooit iets kostbaars gedoen het, doe het vanavond. Heere, doe het diep, degelijke, eeuwige, goddelijke werk, halleluja, Heere, in die eeuwigheid, moet die siele getel word, met vanavond in heel die plek tot Jezus komt. Moet niet wachten tot die hekken van die hel toe gaan, tot die laatste evangelie preek uitgegaan het. Wanneer die donder stem van God sê, gaan weg vervloekte, ek het jou nooit gekend. Ek het klaar gepreek. Ek wil een skrif jou koteer, en ek sing een bid. Wie? Die duif, hy het gekom om te snak, en te verwoes, en om dood te maak. Maar Jezus het gekom om leven te gee, en oorvloed. Hy het gekom om die werke van die duivel te verbreek. Hy het gekom om te red die wat verloor is. Hy het gekom om gezond te maak die wat ziek is. Jehovah Rafa, God regeer, hy leef met ons. Halleluja. Kom ons buig ons hoofd en ons geef God te kans. Een wonderbare heiland is Jezus my Heer. Terwijl ek preek voel jy, hoe glij jy dieper, verder van God. Maar jy vir jou goeie dienst, God roep. Al roep ik die Heere tot vannacht. Hoor die.
Dat is van mij verleden. U wat mijn gebed nodig is, recht wordt ik vergaan. Steek je hand van achter. Steek op je hand, zeg dat van mij verleden. Recht wordt ik vergaan. Weg van mij. Mijn roeide gezang. God praat met mij, dreef me weg. Stel op mijn voeten, u wat mijn gebed nodig is. Ander wat mijn gebed nodig is. Stel op in Jezus' naam. Voel mijn God vandaan. Geen over die Christus. Vergevallen met koude hart, zondaar, zonares, ziel, dochter. Mami, daar uw dochter is een oors op je. Daar uw gebedje is, mami, die meer. Is het die tijd dat je afgeeft op je roeide? En God die recht in je. En dan ben je die oortjes, dan moet je instappen bij mij. And he's here. Die Heere werken die niks te bekommeren. Maar niet frustreerd raak is God weg. Hier is nog een aantal hier. Wat wonder moet ik vandaan komen of moet ik uitstel voor volgende zondag gaan? Ik weet van mensen wat nooit die volgende zondag meer gezien hebben. Wat nooit meer komt hebben. Is het niet hier wat je op je laatste kans heeft? Ik vraag die Christen om met zijn rechterhand op te steken, ons met iemand. En aan achteraan met die God draad, die als nog wat aanstapt. Ben ernstig. Dat niemand verloren kan dat vanavond de eredienst is. En iemand die voorstaan begint met God. Roep die naam van de Heere aan de Heere van jou. En die gehoor is daar nog mensen met die God draad. Om die naam die rooie zich in toe maakt, die hij flikker. Ik praat met jou, God geeft jou een kans. God's genade is veel genoeg, kan die Heere alsnog wat komen. Stap uit naar voren en zeg, predik, ik moet u op en neer komen. Ik hoor uw stem, o Heer, ik volg u na. Las mij in uw kostbaar bloed gestort op Golgotha. Altaarwerkers krijgen de Bijbels recht, pastoren, pastoorsvrouwen, ouderlijke diakens, altaarwerkers, zielenwinners. Krijg jouw Bijbel, God gaat u helpen aan. Ons gaan oestaan, vrienden, als nog jouw mensen wat aankomt. Zijn samen met mij terwijl je komt, altaarwerker. Bij en dat die Heere kracht van bloeien.
kracht dat genees, kracht dat red, in die naam van Jezus. Halleluja! Prijs zijn die ware naam. Luister nou mooi, waar ik voor sta, draai naar uw rechterkant toe. Stap af in die bedkamer, ik kom samen in die bed, recht af in die bedkamer, aan die altaarwerkers. Ons zijn nog veel altaarwerkers nodig. Stap rechts in die bedkamer, kriegel hier een veel plek. Zak hier, zoek die Heere. God gaan u helpen, al die Heere gaan het doen. Ik geef oor aan ons leer van